Goeiemôre. Dit is vir my 'n besondere voorreg om vanmôre weer saam met u te kan wees in 'n gebou wat uitgesit is om die Here te dien. Ons is dankbaar om te kan weet dat hy is hier saam met ons, dankbaar om uit sy woorde te kan lees, en ons wil die hoop en vertroue uitspreek dat die Here ook deur die verkondiging van sy woord vanmôre sy goeie doel in elkeen van ons se harte sal bereik. Nou, ek dink nie daar is nog 'n lied nie, maar kom ons sit net so, dan maak ons harte stil en dan gaan ons die diens begin in die naam van die Here. Baie dankie dat ons kan vra, liewe Here, dat u asseblief u self opnuut aan ons sal kom openbaar, u liefde, u genade. En baie dankie dat ons die voorreg het om uit u woord uit, woord wat u vir ons in ons eie taal nagelaat het, daaruit te kan lees. En terwyl u ook elkeen van ons se behoeftes ken, Here, kan u reeds met die lees van u woord, kan u hierdie behoeftes kom vervul. Dankie dat ons kan bid vanmôre, ons het gehoor, ons het gevolg, die afkondigings. Dankie dat ons kan vra, Here, dat u elkeen sal oprig. Ons is dankbaar vir die genesende werk wat u reeds gedoen het in liggame, en dit waarmee u besig is. Ons vra asseblief, Here, dat u doel en u wil sal openbaar aan elkeen, en ook elkeen wat by hulle betrokke is. Ons bid ook vanmôre vir die verkondiging van die woord in ons land. Here, as ons so na die nuus kyk, en ons sien wat in ons land en ook in die wêreld aan die gang is, dan moet ons vanmôre bely en getuig, dat die wêreld het u nodig. En ons wil bid asseblief, Here, dat u siele sal kom red. Nou weet ons, as ons dit bid, dan bid ons binne u wil, want u sê, u wil elke een red. Ons bid dat u die regering, die amptenare, die president, dat u hulle siele uit genade sal red. Dat u hulle gedagtes so sal oorskadu met die wete, dat hulle gaan voor u rekenskap gee. Here, gered hulle siele. Ons bid vir ons land, Here. Ons bid vir vrede. Ons bid vir die verkondiging van die woord reg deur ons land vanmôre, waar dit in waarheid en in krag gedoen word, dat u uself sal openbaar. Dankie, Here, dat ons hierdie dinge kan bid. Dankie dat ons kan bid en vra dat u kerk sal mobiliseer. Dat as u die besuin sou blaas en u kom op die wolke, dat ons besig sal wees in u aker. Seën vir ons asseblief, Here. Dankie vir u goedheid en guns, wat ons onverdiend en mildelik uit u hand uit ontvang. Neem asseblief nou u regmatige plek tussen spreker en hoorder in, en laat die verkondiging van u woord ook wees, tot eer van u wonderlike naam. Amen. Nou, liewe gemeente, ons gaan nou met die verskuldigde eerbied na 'n samevatting van die wet van die Here luister. Ek gaan vir u voorlees uit Matteus 22 en daarna sal ons die noot kry en dan gaan ons gaan eers staan en dan gaan ons die geloofsbelijdenis aflê en dan sal ons die noot kry in antwoord op die geloofsbelijdenis. Nou luister asseblief met aandag na 'n samevatting van die wet soos ek dit vir u gaan voorlees in Matteus 22, daarvan die 34ste versie. Die opskrif van hierdie gedeelte is die groot gebod. En toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om Jesus te versoek en gesê: Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart
met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Is voorwaar net die Here wat vir ons in staat kan stel om aan hierdie gebod gehoorsaam te wees. Kom ons staan nou, dan lees ek vir u voor en u spreek in u hart saam met my en dan sing ons saam. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan uit die woord van die Here lees by hierdie diens, Matteus die 13de hoofstuk. Dit handel die moord op die Galileërs, die toring van Siloam. Ek gaan vanaf die eerste versie vir u voorlees en ons gaan lees net tot en met vers 9. Lukas of Matteus? Lukas. Wat het ek gesê? Dis my vrou wat my so teë mekaar maak. Ek is baie jammer. Ja, waar kom dit nou vandaan? Sien jy, ek sukkel ook. Matthie, nou is ek heel deel, maar ek dink ek moet net eers 'n bietjie afklim. Lukas die 13de hoofstuk gaan ons uit die woord van die Here lees. Vers 1. En in dieselfde tyd was daar mense teenwoordig wat hom berig gebring het van die Galileërs wie se bloed Pilatus met hulle offers gemeng het. En Jesus sê vir hulle: Dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die Galileërs omdat hulle sulke dinge gelei het? Nee, sê ek vir julle, maar as julle jul nie bekeer nie, sal julle almal net so omkom. Of daardie 18 op wie die toring van Siloam geval het en hulle gedood het, dink julle dat hulle meer skuldig was as al die mense wat in Jerusalem woon? Nee, sê ek vir julle, maar as julle jul nie bekeer nie, sal julle almal net so omkom. Vers 6. En hy het hierdie gelykenis uitgespreek. 'n man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was, en hy het gekom en vrugte daaraan gesoek en niks gekry nie. Toe sê hy vir die tuinier: Kyk, 3 jaar kom ek om vrugte aan hierdie vyeboom te soek en ek kry niks nie. Kap hom uit. Waarvoor maak hy die grond nog onvrugbaar?
Maar hy antwoord en sê vir hom, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, totdat ek om hom gespit en misgegooi het. As hy dan vrug dra, goed, maar so nie, dan kap u hom ander jaar uit. Tot daar uit die woord van die Here. Nou, liewe vriende, ons wil vanmôre met die genade van die Here, na aanleiding van die gedeelte wat ons gelees het, met u praat rondom die sentrale gedagte, die boom wat vrug moes dra. Die boom wat vrug moes dra. U weet toe die Here Jesus hier op die aarde gewandel het hy baie keer gebruik gemaak van aspekte of dinge uit die praktyk uit. En dit was met die doel, terwyl die mense van daardie tyd dit verstaan het hy dit gedoen met die doel dat hulle die kern van die boodskap wat hy oordra sal verstaan. So 'n gelykenis, as die Here Jesus 'n gelykenis vertel het, was dit altyd met 'n spesifieke doel. Dit was nie maar net sommer iets, dit was nie 'n storie nie, dit was iets wat hy uit die praktyk uit gebruik het, sodat die kinders met wie hy gepraat het, sy mense met wie hy gepraat het, dat hulle sou verstaan wat hy wou sê. En die kern, die doel van die waarheid aan hulle wou oordra. Nou in hierdie geval het die Here Jesus gepraat van 'n boom wat geplant was, wat vrug moes dra, en die eienaar van die boom het gekom, en hy het vrug aan die boom gesoek en niks gevind nie. En toe sê hy dat kap hierdie boom uit. Waarom moet hy dan nou hier bly? Want dis die hoeveelste jaar wat ek na hom toe kom om vrug te kom soek, en ek kry niks nie. En die tuinier sê, ag eienaar, asseblief, gee hom nog 'n kans. Nou in hierdie geval was dit 'n vyeboom, wat in die waarheid van hierdie hele gelykenis was, 'n vyeboom in die tyd van die Bybel was 'n baie waardevolle boom, 'n waardevolle boom. En die mense het hierdie boom, vyebome baie goed geken, want hierdie bome het orals, in die veld, op randjies, op sypaadjies, op berge, orals het jy 'n vyeboom gekry. Dan was daar ook hierdie vyebome wat in wingerde was, waar hulle opgegroei het. Nou wat 'n vyeboom so uniek gemaak het is, 'n vyeboom dra vrug, 'n vyeboom kry blare, nog voordat hy vrug gedra het. Ek praat nou verkeerd. Wat die vyeboom uniek maak is, hy dra vrug voordat hy blare gekry het. Dit is wat 'n vyeboom uniek maak. Hy dra vrug. So as jy by 'n vyeboom verbykom en hy staan in blare, dan verwag jy dat daar vrug sal wees. Nou reeds in Rigters 9 vers 11 lees ons van die vyeboom wat sy vrug beskryf. Hy sê soetig en goeie vrug. Dit is 'n vyeboom. Dit was 'n unieke boom. En oral in Palestina was hierdie boom te vind. So toe hierdie spesifieke boom met die gelykenis het 'n persoonlike toesighouer gehad. Iemand wat persoonlik na hom omgesien het, anders as sy ander vyebome wat so wild en oral in die veld gegroei het. Hy het besondere omstandighede gehad, En daarom het die Here Jesus hierdie gelykenis vertel, sodat die mens met wie hy gepraat het, en ook ons vandag, wat uit die woord uit lees, en nou oor hierdie gelykenis, hierdie gebeurtenis praat, dat die Here Jesus ons kan leer, daar's 'n waarheid wat ons wil oordra, wat hy aan ons wil oordra, en dit is vrug dra. In 2 Korintiërs 5 vers 10 lees ons, want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn. Almal, niemand is uitgesonder nie. Ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn, en dit gaan gebeur na die wegraping. Na die wegraping
gaan die kinders van die Here voor die regterstoel verskyn, hoor nou mooi, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is, of kwaad. So ons gaan beloon word vir dit wat ons as kinders van die Here in hierdie lewe doen. Daarom is die oproep van die Bybel dat ons moet vrug dra. Romeine 14. Ek lees van vers 10. Maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word. Want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong bely, en elke tong sal God bely. So sal elke een van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. So die doel van hierdie gelykenis wat die Here Jesus vertel het, was sy kinders moet vrug dra. Sy kinders moet vrug dra. En hier gebruik hy nou 'n ware gebeurtenis uit die praktyk uit om hulle te laat insien die voorreg en die verantwoordelikheid. Hoe groter die voorreg, hoe groter die verantwoordelikheid. Ook wat kinders van die Here betref. Nou ons gaan vanmôre so 'n bietjie na hierdie omstandighede kyk, om te sien, maar wat kan ons leer? Ons eie lewenstoets, om te kan lewe gereed vir dit wat op ons wag, om voor hom te gaan verskyn en rekenskap te gaan gee. Nou ek gaan dit simboliseer, ek gaan dit gebruik as 'n tipe. Ons het hier te doen met 3 aspekte. Ons het te doen met die boom self, ons het te doen met die eienaar van die boom, en ons het te doen met die tuinier, die werker, bewerker. So die eerste wat ons gaan kyk na is die boom self. En ons gaan dit gebruik as 'n tipe van die kind van die Here. Die kind van die Here. Die eienaar gaan ons gebruik as 'n tipe van die Vader. En dan die tuinier as 'n tipe van die Here Jesus, die Heilige Gees. Nou kom ons kyk in die eerste plek na hierdie vrugteboom en wat maak hierdie verhaal vir ons so besonder? Waarom moet ons daarop let? In die eerste plek, as ons kyk na die vrugteboom, sal ons sien, hierdie spesifieke boom in die gelykenis was bevoorreg bo al die ander bome wat wild en oral in Palestina gegroei het, was hy bevoorreg. In die 6de versie het ons gelees, 'n man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. So hierdie boom was bevoorreg in hierdie sin, hy was geplant in grond wat voorberei was, hy was geplant in grond waar daar mense was wat omgesien het na hom, bevoorreg baie meer. Hy het 'n tuinier gehad wat hom vertroetel het. Anders as die ander bome, 'n bevoorregde boom gewees. Nou liewe kind van die Here, so is ek en jy ook vanmôre bevoorreg. Ons is bevoorreg om Sondag vir Sondag. Ons is bevoorreg om in ons binnekamers te kan gaan met die woord van die Here. Ons is bevoorreg om die woord van die Here in ons midde te kan hê, en daaruit te kan lees, en daaruit te kan leer, en deur die Heilige Gees in staat gestel te word, om ons te help om die woord te verstaan, en daders te word van die woord. Ons is vanmôre as kinders van die Here bevoorreg, om hierdie voordele te kan hê. Daar's baie mense daar buite, wil ek vanmôre vir u sê, wat nie in sy Bybel het nie. Daar's baie mense daar buite, wat nie so bevoorreg as ek en jy is, om in 'n gebou by mekaar te kan kom, saam met ander kinders van die Here, en die Here te kan aanbid. Ons is bevoorreg. So met ander woorde, alles is vir ons ten gunste, om vrug te kan dra.
In Psalm 1 vers 3 lees ons, en hy sal wees, dis nou kinders van die Here, en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd. Deur Jesus genade, en dit wat die Here Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, kan ons vanmôre weet, in die lig van die woord, dat hy ons seën en dat hy ons voed, en dat hy in ons wil werk, sal werk, om vrug te kan dra, dat waar ons met mense te doen kry, hulle deur die vrug in ons lewens, of getrek sal word na die Here Jesus toe, of versadig sal word, dat hulle die Here Jesus sal soek, en sal luister. Maar ons sien ook hier die boom, wat bevoorreg was, bo al die ander bome, het nie vrug gedra nie. Hy het nie vrug gedra nie. Vers 6, en hy het gekom en vrugte daaraan gesoek, en niks gekry nie. Niks gekry nie. Die eienaar weet dat die omstandighede positief is, vir hierdie boom om vrug te kan dra. Hy weet dat hier omgesien moet word, en omgesien word na hierdie boom. En moontlik toe hy na die boom toe stap, of verwys na die boom, het hierdie boom in 'n baie goeie toestand voorgekom. En dit skep die verwagting by die eienaar, dat hy sal vrug vind aan hierdie boom. En kom daar geen vrug nie. Geen vrug nie. Terwyl die doel van die plant van die boom, daar in die tuin, was om vrug voort te bring. En net so ook die kinders van die Here. In Johannes 15 vers 16, ons het 'n dienste wat verby is in die week, het ons baie hierna gekyk, waar die woord van die Here sê, nou luister mooi wat sê hy. Hy sê, julle het my nie uitverkies nie. Julle het my nie uitverkies nie. 'n Mens kan nie uit homself uit na die Here Jesus toe gaan nie. Die mens kan nie uit homself uit na God toe gaan nie. En daarom het hy die Heilige Gees gestuur, en die Heilige Gees roep die mens om na hom toe te kom. Die Heilige Gees roep die mens, en daarom sal die mens na hom toe kom. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies, en julle aangestel. Dis die doel. Ek het al 'n paar male sonder taal vir u gesê, as kind van die Here het ek die primêre doel, die primêre verantwoordelikheid, om vrug te kan dra, sodat daar waar ek gesaai is, in die week, gedurende die week, waar ek ook al beweeg, waar ek my bevind, daar is daar mense, wat die Here Jesus wil bereik, deur my. Hy sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies, en julle aangestel om vrug te gaan dra, en dat julle vrug kan bly. Jesus het ons gered, om vrug te dra. Matteus 3 vers 8, dra dan vrug, wat by die bekering pas. Nou, liewe kind van die Here, ons gaan as kinders van die Here rekenskap gee. Vir elke persoon met wie die Here deur ons wou praat. Elke persoon wat die Here toegelaat het, wat oor ons pad kom, wat hom nie ken nie, stuur hy met die doel dat ons vir daardie persoon iets sal beteken. En as ons vasgevang is in die sorge van hierdie lewe, of as ons vasgevang is in onvrugbaarheid, dan gaan die kanse en die geleenthede verby, om 'n persoon te kan help om by die Here Jesus uit te kom. Daarom moet ons doen, wat die Here Jesus wil hê ons moet doen, en dit is om diensbaar en vrugbaar vir hom te kan wees. In Galasiërs 5 vers 22 noem die woord van die Here vir ons die vrug
wat in die kind van die Here se lewe aanwesig behoort te wees. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, saggemoedheid, selfbeheersing. Dit is die aspekte wat in ons lewens aanwesig moet wees, sodat die mense met wie ons te doen kry, kan beleef, maar ons is anders as wat hulle is. Daar's iemand, of soos hulle uitdruk, daar's iets in ons lewens. Iets is anders. En liewe kind van die Here, dit is net die Here Jesus, die Heilige Gees, wat dit in ons lewens kan bewerk. Uit onsself uit kan ons dit nie doen nie. En daarom is dit nodig dat ons sal oorgee. Dit laat my dink aan Adam. Hierdie boom vol blare, pragtig mooi lyk dit, maar onvrugbaar. Dit het my laat dink aan Adam. Jy weet, nadat hy in sonde geval het, nadat hy gedoen het wat God gesê hy het nie moet doen nie, toe bedek hy hom agter blare. En wat gebeur? Hy het gedink God sal nie sy naaktheid sien. God sal nie sien wat hy gedoen het nie. Maar God kyk deur die blare en hy sien raak dit wat Adam gedoen het. So wat ons hier by hierdie gelykenis dus ook leer is, ons moenie uit onsself uit dink, ons kan 'n vertoon voorhou en die Here sal dit nie sien nie. Dis ons verantwoordelikheid om ons oor te gee, want die potensiaal is daar vir my en vir jou om vrug te kan dra. En daarom laat ons hoor mooi en leer by hierdie gelykenis. Alles was ten gunste, soos vir ons. Alles is ten gunste om in gehoorsaamheid aan die Here vrug te kan dra. Waar ons beweeg en waar ons bevind, dat ons vir hom diensbaar gaan wees. Ek wil net vir u weer sê, en ek wil graag dit doen, en ek hoop dit sal gebeur, dat dit is eintlik so bemoedigend, dit behoort ons te bemoedig, dit behoort ons te inspireer, om te lewe tot eer van die Here. Want ons weet vanmôre, ons kan nie sê wanneer nie, maar ons weet dat die koms van die Here Jesus is naby, en om te dink dat hy wil ons gebruik, en om meer nog te dink, dat verniet het ons gekry, hy het ons verniet gekies, hy het ons verniet geplant, hy werk in ons verniet, om die vrug te kan dra. En dan sê hy ook nog, ons sal beloon word, vir alles wat ons doen. So dit was die vrye boom. Hy was bevoorreg, en hy het nie vrug gedra nie. Die tweede waarna ons gaan kyk, is die eienaar van hierdie boom. Ons sien die eienaar van hierdie boom het met hom genade gehad. Hy het genade gehad. In vers 7, toe sê hy vir die tuinier, kyk, 3 jaar kom ek om vrugte aan hierdie boom te soek. Vir 3 jaar, het hy gekom na die boom toe met 'n verwagting om vrugte te kry. Hy het geweet wat die doel van die plant van daardie boom daar was. Daarom het hy 'n verwagting gehad, dat daar vrug sal wees. Elke keer teleurgesteld weggegaan, en moontlik gedink, miskien is ek te haastig, volgende jaar sal dit beter wees. Miskien is die boom nog te jonk, volgende jaar. Nou ja, daar's baie redes waarom hierdie boom nie kon vrug dra nie, maar een ding is verseker, dat die eienaar het met hom geduld gehad. En nou is dit ook so, dat as die Here Jesus met ons praat, jy weet, hy kom na ons toe met die verwagting, hy kom na ons toe met die hoop, dat ons hom sal gehoorsaam, en dat ons sal oorgee aan hom, om vrug te kan dra. Hy wat genade gehad. En dit mag ook wees waarom ons vanmôre nog na die woord van die Here kan luister. Dat hy het 'n verwagting, hy het hoop,
Hy wil ons gebruik. Hy wil ons uitstuur om vir hom diensbaar te kan wees. Dis nooit vir hom te laat. Sy genade is groot, onbeskryflik groot is sy genade. En so sal dit dan ook wees, dat nie een kind van die Here eendag kan sê, Here, maar u het my nooit kans gegee nie. U het my nooit kans gegee nie. Hy roep en hy trek in genade, roep hy, as eienaar van ons lewens. Maar ons sien ook hierdie eienaar het gesê, ek vind geen vrug nie, vers 7, en ek kry niks nie. Nou kom die opdrag. Kap hom uit. Waarvoor maak hy die grond nog onvrugbaar? Ek het nou genoeg gehad. Kap hom uit. Kap hom uit. Die genade, die geduld was nou verby. Die teleurstelling was baie groot, baie groot. Die boom was swak en het die grond nie verdien waarin hy gestaan het nie. Soos hy hier sê, kap hom uit, waarom maak hy die grond nog meer onvrugbaar? Hy beïnvloed die ander bome daar in die tuin. Kap hom uit. God, en soos ons opgemerk het, hy het 'n doel. Hy het 'n doel met elkeen van ons se redding. Maar daar kom 'n tyd, wat ons lees in Openbaring 3, die eerste versie, ek ken jou werke. En dit moet ons vanmôre insien. Ek ken jou werke. Dat jy die naam het, dat jy leef, en dat jy dood is. Ek ken jou werke. En dit is vanmôre die eienaar se oproep. Ek ken jou, ek weet van jou, en ek roep jou, dat jy jou lewe aan my sal oorgee, en dat jy sal luister, wat ek vir jou vra, dat jy diensbaar, hy wil ons gebruik, dat jy diensbaar sal wees, hy is begeerig om ons uit te stuur. Jy weet daar waar u elke dag, ek sê dit ook male sonder taal, waar jy beweeg, met wie jy ook skouers skuur, daar's mense daar, wat die Here Jesus nodig het, en hy wil jou gebruik. Maar nou moet u onthou, as die dood kom, is dit verby. As die besuin sou blaas, is dit verby, is die kanse en die geleenthede verby. En daarom, terwyl ons nog geleentheid het, laat ons ons harte buig in gehoorsaamheid, en vir hom sê, Here, hier is ek, hier is ek. Maak my in u wonderlike naam vrugbaar en diensbaar. Die derde waarna ons gaan kyk is die tuinier self. Die tuinier. Ons sien die tuinier was 'n voorspraak. 'n Voorspraak. Die eienaar sê, ek het nou genoeg gehad. Die eienaar sê, kap hom uit. En wat sê die tuinier? Onthou nou, die tuinier is eintlik die een wat werk. Dis hy wat hard werk daar rondom. En die tuinier sê in vers 8, maar hy antwoord en sê vir hom, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan. Die tuinier weet hoeveel liefde en hoeveel tyd, hoeveel deernis hy spandeer het met hierdie boom. Hy weet al die werk wat hy gedoen het. Nogtans, terwyl hy weet, sê hy, Here, laat dit nog 'n jaar bly. Ek sal nog bietjie harder werk. Ek sal meer moeite doen. Gee hom nog 'n kans. Net so lees ons nou in 1 Johannes 2 vers 1 van die Here Jesus. Hy sê, my kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus. So jy sien dis, liewe kind van die Here, die roepstem van die Heilige Gees gaan uit. Hy gaan uit. En
Die verskoning wat ons mag ophou, ag, maar ek het sonde, ag, maar ek het dit, maar ek het nie dat nie. Al hierdie verskonings. Ons het 'n voorspraak by die Vader. Jy weet, die Here Jesus is nou aan die knie van die Vader. Hy bid vir ons by die Vader. Hy tree vir ons in. Hy sê, wees geduldig asseblief, gee nog 'n kans, menslik gesproke nou. Gee nog 'n kans. Gee nog 'n kans. Dis hoekom ons miskien nog in hierdie lewe is. Die Heilige Gees oortuig dat die Here Jesus wil verlos. Hy wil opnuut herstel. Hy wil in ons werk sodat ons kan vrugte dra. Hy wil herstel sodat Matteus 7 vers 16 in ons lewens waar kan wees en waar kan word. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Daar waar ons beweeg. As iemand miskien sou kom, as u by my sou kom en u kry met my kinders te doen en u vra my kinders, maar hoe gaan dit met jou pa? Hoe leef jou pa? Dat hulle sal kan getuig. Hulle sal jou aan jou vrugte ken. Romeine 6 vers 22, maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword het aan God, het julle vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Die Heilige Gees pleit. Hy smeek, hy tree vir ons in. Ons het 'n voorspraak. As iemand sonde gedoen het, moenie moedeloos raak nie. Ons het 'n voorspraak wat wil vergewe en wat wil herstel. Maar ons gaan kyk na hierdie tuinier en die laaste wat ek vir u gaan uitwys. Hierdie tuinier se genade was beperk. Hoor wat sê hy in vers 9. As hy dan vrug dra, ek sal harder werk, ek sal hom spit, ek sal meer moeite doen. As hy dan vrugte dra, goed. Maar so nie, dan kan u hom ander jaar uitkap. Liewe kind van die Here, soos wat ons volhard in die verkeerde, in ongehoorsaamheid, so gaan ons genade tyd verby. Ons tyd gaan verby. En daar gaan 'n tyd aanbreek. As ek volhard in my onverskilligheid, in my ongehoorsaamheid, gaan daar 'n tyd aanbreek dat dit verby is. As die Here Jesus my kom haal, of as hy dood aan my deur kom klop, is kanse en geleenthede verby om my gereed te maak vir die regterstoel. Ja, ek sal gered word, ek sal die ewige lewe beerwe, want ek is wederbaar. Maar daar gaan ek staan en rekenskap gee oor waarom ek nie vir hom diensbaar was en waarom ek nie op die plek was waar hy my wou gehad het nie. En daarom, terwyl ons nog die kanse en die geleenthede het om reg te kom maak, kom ons doen dit. Ek wil weer vir u sê, ek het dit ook al vir u gesê, dit gaan 'n verskriklike dag wees, daar voor die Vader, voor die Here Jesus op die troon. En ek kyk in sy oë, en dit weerspieël my lewe, en ek sien hoe ek vrugteloos gelewe het. Ek sien wat ek kon wees, wat ek kon doen, en ek sien wat ek gedoen het, en wat ek behaal het. Daarom die kanse en die geleenthede gaan verby. Elke oomblik wat ons volhard in die verkeerde, waarin ons weier om die stem van die Here te hoor. Elke keer as hy roep en ons weier om te hoor, weier om gehoorsaam te word, gaan ons kanse en geleenthede verby. Ek wil weer vir u sê, as jy weergebore is, sal jy die ewige lewe beerwe. Al is jy nie op die plek waar die Here jou wil hê nie, al is jy nie vrugbaar en diensbaar nie, sal jy die ewige lewe beerwe. Maar voor die regterstoel gaan jy skade ly. En daarom die roepstem en die smeking van die tuinier, gee nog kans,
Gee asseblief nog kans, gee nog geleentheid. Gee nog geleentheid. En dis hoekom die woord van die Here ook vir ons sê by geleenthede soos hierdie in Jesaja 1 vers 18, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. So liewe kind van die Here, dit was die boom wat vrug moes dra, wat nie vrug gedra het nie. Ons het gesien die tuinier smeek en soebat en wil werk sodat die boom vrug kan dra. Elke geleentheid wou hy aanwend om die boom te help om vrug te kan dra. En nou weet ons vanmôre, wat is daar in my lewe? Jy weet vanmôre, liewe kind van die Here, hoe jou saak met die Here staan aangaande vrug dra. Jy weet of die mense jou kan herken, daar waar jy gesaai is, as 'n kind van die Here aan die vrug in jou lewe. En as jy weet vanmôre, dat dit is nie die vrug wat God behaag nie, hoor mooi en kom en maak die saak met die Here uit. Hy gee krag, hy staan met sy arms oop, en hy roep en hy smeek, kom na my toe, laat ons hierdie saak kan uitmaak. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Liewe Here, baie dankie vir u woord. En ons wil nou vra dat u asseblief, terwyl u ons elkeen se harte ken, dat u die naprediker sal wees van u woord. En dat u deur die uitstuur van u woord, as ons die woord bedink, ons lewens meet aan u woord, dat ons sal gehoorsaam, en dat ons sal doen wat u vra ons moet doen. En dit is om ons oor te gee, sodat u in ons lewens en deur ons lewens kan werk, om vrug te dra, wat by die bekering pas. Baie, baie dankie, ons kan dit bid, en ons weet, u doen dit, en u wil dit vir ons elkeen doen, in Jesus se naam. Amen. Ons gaan afsluit, dan sing ons die lied soos dit op die bord gaan verskyn. Ons sing staande asseblief.
Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en teere opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.